Baie welkom by ons gesinsdiens vandag. Ek hoop jy het 'n mooi week gehad en dat dit sommer vir jou lekker is om so vanoggend saam met jou gesin na hierdie erediens te kyk. Daar's so 'n paar afkondigings wat ons graag onder julle aandag wil bring. Ons vra dat julle gou na die skerm sal kyk om dit te volg. Daar was waarskynlik van julle hier wat hierdie week ook verjaar het en ek wil vir julle sê baie geluk met julle verjaarsdag. Ek hoop julle het 'n mooi dag gehad en dat julle sommer lekker bederf is. Mag dit vir julle 'n mooi geseënde jaar ook wees. Ek gaan vir ons 'n stukkie musiek speel en ek wil graag hê terwyl julle luister na hierdie musiek, dat julle sommer daar in julle gesin vir mekaar sê, wat waardeer julle van mekaar? Julle weet ons leef baie keer so vinnig verby mekaar en dat ons nie aldag vir mekaar sê, wat waardeer ek van jou nie. So elkeen in die gesin moet 'n beurt kry terwyl ons luister na die musiek en dan sê julle vir mekaar, wat waardeer ek van jou? Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat ons as gesinne so saam kan wees. Dankie dat ons kan weet dat U vir ons mense gee wat vir ons lief is. Miskien vandag is daar iemand wat baie alleenig is en wat hartseer is omdat sy gesin of familie nie by hom of haar kan wees nie. En ons wil graag vra dat U met hulle sal wees. Help ons om mekaar te waardeer vir wie ons is. Elkeen van ons het 'n unieke persoonlikheid, het unieke gawes gekry. Wil U asseblief vir ons help dat ons die mooi in mekaar sal raak sien en dat ons mekaar sal waardeer vir wie ons is. Ons wil ook graag vandag na U woord luister en ons wil graag bid dat U dit vir ons sal oopbreek. Sal U ook met hierdie gedeelte wat baie keer vir ons moeilik is om te verstaan, sal U ook met hierdie gedeelte met ons praat en vir ons wys, wat wil U hê? Hoe moet ons 'n verskil in hierdie wêreld gaan maak? Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Die teks wat ons vandag gaan lees, kom uit Matteus 25 vers 31 tot 46. Nou Jesus is hier besig met sy disippels om met hulle te gesels. Dis sy gesprek met hulle voordat hy gekruisig sou word en sou sterf. Ons kan amper sê dis Jesus se laaste gesprek met sy disippels. En hy vertel dan vir hulle, hoe wil hy hê moet hulle lewe, wanneer hy dan nou nie meer by hulle gaan wees nie. Kom ons luister na hierdie gedeelte. Jesus sê toe, wanneer ek eendag weer terugkom, sal my engele al die mense op aarde voor my troon laat staan. Ek sal die mense in 2 groepe laat staan. Die mense wat na my geluister het, sal aan my regterkant kom staan. Maar die mense wat nie na my geluister het nie, sal links van my kom staan. Ek sal dan vir almal aan my regterkant sê, baie welkom in God se wêreld. Julle het so lank uitgesien na die dag dat julle by my Vader kan kom bly. Nou het dit aangebreek. God is baie tevrede met julle. Want toe ek honger was, het julle my kos gegee. En toe ek dors was, het julle vir my water gegee. Julle het my vriendelik in julle huise ontvang. Toe ek niks gehad het om te trek nie, het julle vir my klere gegee. Toe ek siek was, het julle my opgepas. En julle was ook nie skaam om my in die tronk te kom kuier nie. Die mense wat na my luister, sal dan verbaas sê, Here, wanneer was U sonder kos of water, sodat ons U moes help? En wanneer het ons U in ons huis ontvang, of vir U klere gegee? En wanneer was U siek en in die tronk? Dan sal ek antwoord, kom ek sê vir julle, as julle een van hierdie dinge aan die onbelangrikste van my kinders gedoen het, het julle dit ook aan my gedoen. As julle my kinders help, help julle my. Hierna sal ek met die mense aan die linkerkant praat. Gee pad, julle klomp slegtes, gaan reguit hel toe, want toe ek honger was, wou julle nie vir my kos gee nie, en toe ek dors was, wou julle nie vir my water gee nie. Julle wou my ook nie in julle huise ontvang nie. Toe ek nie klere gehad het nie, het julle my nie gehelp nie. Julle het ook nie vir my omgegee toe ek siek en in die tronk was nie. Hulle sal dan sê, Here,
wanneer het ons u honger, dors of sonder klere gesien? Wanneer was u siek of in die tronk? Dan sal ek antwoord, kyk, as julle vergeet het om een van hierdie dinge aan my kinders te doen, het julle ook vergeet om dit aan my te doen. As julle nie daardie mense wat in my glo wil help nie, dan weier hulle ook om my te help. Slegte mense wat niks vir ander mense omgee nie, sal vir altyd in die hel wees, maar almal wat mense help wat swaar kry, sal vir altyd by God bly. Ek wonder of julle die speletjie ken. Ek sien met my kleine oogie. En dan werk dit so, jy sê, ek sien met my kleine oogie iets wat met 'n S begin. En dan moet die ander mense nou raai, maar wat sien jy raak wat met 'n S begin? Ek wil hê julle moet dit gou 'n bietjie saam met my speel. Ek gaan vir julle prente op die bord wys of op die skerm wys en dan wil ek hê julle moet raai, na wat kyk ek? Kom ons speel dit. Ek sien iets met my kleine oogie wat met 'n L begin. Nou wat sal julle raai? Wat sien ek raak in daai prentjies wat julle kan sien wat met 'n L begin? Kom ons doen nog 'n ronde. Ek sien met my kleine oogie iets wat met 'n T begin. Wat sien julle in die prentjies raak? Sjoe, julle is daarom baie slim. Julle het seker gesien dat ek aan 'n leeu gedink het, want dit begin met 'n L, en dat ek aan 'n trein gedink het, want dit begin met 'n T. Julle is regtig baie goed met hierdie speletjie. Maar nou het ek gewonder, wie het nou al vir Jesus gesien? Het een van julle hom al iewers te gesien? Ek kan met groot sekerheid sê dat ek dink niemand het al vir Jesus gesien nie. Maar weet julle wat? Jesus verskyn ook aan ons. Weet julle hoe? Hy verskyn aan ons deur mense wat ons kan help. Ek wil graag vir julle 'n storie lees oor hoe dit met iemand gebeur het. En sy naam was Vader Panof. En ek wil graag hê dat julle saam met my na hierdie storie luister. Dit was ou Kersaand. Vader Panof, die dorp se skoenmaker, het buite sy winkel gestaan en in die straat afgekyk. Die geluid van mense wat lag, die liggies wat flikker en die reuk van die heerlike Kersfeeskos het hom laat verlang na die tyd toe sy vrou nog geleef en sy kinders nog klein was. Nou is almal weg. Sy gewoonlik vriendelike gesig is hartseer. Hy gaan terug binne toe en sit 'n pot koffie op die stoof. Met 'n groot sug gaan sitte in sy groot ou sagte stoel. Vader Panof het nie gereeld gelees nie, maar vanaand trek hy die ou groot familiebybel nader. Hy volg met sy vinger terwyl hy die Kersverhaal lees. Hy lees hoe Maria en Josef, moeg van die reis na Bethlehem, nie blyplek kon kry in die herberg nie. As hulle hierheen gekom het, dink Vader Panof, sou ek my eie bed vir hulle gegee het en die baba met my warm komberse toegemaak het. Terwyl Vader Panof lees, raak hy vaak. Die letters begin voor sy oë swem en kort voor lank is hy vas aan die slaap, so met die Bybel op sy skoot. Vader Panof droom. Hy droom dat Jesus vir hom kom sê, wees môre op die uitkyk vir my, Vader Panof, ek gaan môre by jou kom kuier. Toe Vader Panof wakker word, is dit reeds oggend, Kersdag. Stywerig staan hy op uit sy stoel om gereed te maak. Jesus kom vandag na hom toe. Hy moet heeldag op die uitkyk wees, sodat hy vir Jesus sal erken wanneer hy opdaag. So Vader Panof staan op en maak 'n heerlike pot koffie. Hy loer by sy winkel se venster uit. Daar's nog niemand in die straat nie, behalwe 'n ou straatveer. Die straatveer vee aan mekaar so 'n entjie. Dan gaan staan hy eers bietjie stil, blaas op sy hande om warm te word, want dit is snerpend koud
want dit het die hele nag gesneeu. Vader Panhof kry hom jammer en nooi hom in. Hier is lekker koffie wat jou sal warm maak. Die straatveer sit dadelik sy besem neer en kom dankbaar in. Hy hou die warm koffie met albei hande vas. Maar Vader Panhof kan nie sy oë van die venster afhou nie. Hy kyk die hele tyd of Jesus nie dalk al by die deur staan nie. Verwag jy iemand? Vra die straatveer terwyl hy loop. Ja, antwoord Vader Panhof. Jesus kom vandag by my kuier. Wel, ek hoop hy kom, antwoord hy vir Vader Panhof. Na die lekker beker koffie gaan die straatveer uit om weer met sy werk aan te gaan. Vader Panhof glimlag terwyl hy begin sop maak. Dan skrik hy. Sê nou Jesus het verbygekom terwyl hy gestaan en sop maak het. Hy gaan loer weer by die deur uit. Niemand. Nee, wag. Daar loop 'n jong vrou met 'n baba. Sy het so koud en hartseer en alleen gelyk, dat Vader Panhof haar jammer kry en haar innooi. Kom sit hier by my, kom sit hier by die vuur en rus. Terwyl Vader Panhof vir haar sop gee en melk warm maak vir die babatjie, vertel sy dat hulle blyplek verloor het. Hulle is nou op pad na 'n naburige dorpie om by hulle familie te gaan bly. Is al laat toe die jong vrou regmaak om te gaan. Jy was baie goed vir ons. Ek hoop jou Kersfeesdrome word waar. Maar Vader Panhof bewonder of sy droom gaan waar word. Dis al amper aand. Miskien het hy Jesus se besoek gemis. Dalk het Jesus verbygestap terwyl hy besig was om die baba te voer. Te vinnig is dit donker. Die straat buite Vader Panhof se winkel is stil. Moedeloos gaan sit hy op sy stoel. Hy het nie gekom nie. Jesus het toe nie gekom nie. Ewe skielik voel Vader Panhof baie moeg na die besige dag en raak sommer weer daar in die stoel aan die slaap. Baie teleurgestel dat Jesus toe nie opgedaag het nie. Hy droom weer dat Jesus met hom praat. Het jy my nie gesien nie, Vader Panhof? Hoor hy 'n stem. Ek was honger en jy het my iets gegee om te eet. Ek was dors en jy het my iets gegee om te drink. Koud en jy het my warm gemaak. Ek het jou vandag besoek en die mense wat jy verwelkom en gehelp het. Daarna is alles stil. 'n Diep vrede sak op die vertrek neer. Vader Panhof besef toe, Jesus het wel gekom. Die Here stuur mense op ons pad wat ons kan help. Die Here stuur mense op verskillende plekke, verskillende tye, verskillende maniere. Is daar iemand wat my kan help? Dit is so swaar. Brenda, ekskuus, ons is besig met die opname, maar Ek is so jammer, maar dis baie swaar. okay, wag, laat ek jou gou help. Kom, dit help kom. baie. Waartoe moet ons met hierdie goed gaan? Ja, as jy dit vir my daar kan neersit, sal dit vir my baie help. Okay. Sjoe, maar jy het omtrent die klomp dis goed wat jy dra. baie swaar en Is dit baie swaar? Okay, kom ek help jou gou. Dankie man, baie dankie. Man, ek kry nie sommer reg nie. Ma, kom help my asseblief. Wat is dit, Jos? Ek kry nie sommer reg nie. Maar ek is besig om kos te maak. Laat ek net gou hierso kyk. Dit is nie my probleem nie. My liefie, laat ons net gou kyk, wat het jy? O man, jy het net daai syfer verkeerd omgeskryf. Kyk, dit moet 7-8 wees, nie 8-7 nie. Kyk gou of jy hom nou reg kry. Dis sy, baie mooi. Sien jy nou het jy dit reg gekry? Okay. Is jou huiswerk nou klaar? Ja. Okay, dan is ek baie bly. Dan kan jy maar gaan TV kyk. So stuur die Here verskillende mense op ons pad, soos wat ek vir Brenda gehelp het met die handsakke wat sy gedra het. Sy het so swaar gedra, toe het ek haar gehelp met die handsakke. Of soos wat ek my seun gehelp het met sy huiswerk. Dis eenvoudige maniere, maar dit is maniere hoe ons mense kan help. Binne, jy kom nie in of jy gestuur is.
Wil jy nie asseblief vir my 'n glas water bring nie? Met graagte sal Baie ek dit doen. dankie. Ek is nou so dors en ek is nog 'n hele tyd besig met opnames. So kom daar mense op ons pad wat ons kan help. En al is dit eenvoudige ding soos om 'n glas water vir iemand te gee. Baie dankie, Winnie. Ek waardeer dit, hoor. Dankie. Voor Jesus sterf, het hy vir sy disippels 'n preek gegee oor omgee. Omgee vir mense is so goed asof ons vir Jesus omgee. Jesus verduidelik dat daar eendag twee groepe weerskante van hom gaan staan. Aan die een kant, die groep wat vir mense omgegee het. Aan die ander kant, groep mense wat nie vir ander mense omgegee het nie. En Jesus wil graag hê dat sy kinders moet wees in die groep wat vir ander mense omgegee het. Nou kan ons vra, maar hoe kan ek help? En weet julle wat, dit is op deur doodgewone dinge te doen. Soos kos te gee vir iemand wat honger is, water te gee vir iemand wat dors is, klere te gee vir hulle wat dit nodig het, vir iemand wat siek is te bid, of iemand wat eensaam is, te besoek. Die liefde waarvan Jesus hier praat, is liefde wat mense wat swaar kry, ook sien as ons medemens. En weet julle wat, iets wonderliks gebeur. Wanneer ons hand uitsteek om iemand te help, is dit so goed dat ons hand uitsteek na Jesus. En asof ons hom help. Daarom het Jesus gesê, as julle dit aan een van die geringstes gedoen het, het julle dit vir my gedoen. Ag, ek weet, baie keer sien ons nie deur nood raak nie. Erger nog is, ons sien nie eers die beeld van Jesus in ander raak nie. En as die vraag, sal ons hom herken? Hy kom na ons toe op ongewone tye, ongewone plekke, op ongewone maniere. Dikwels maniere wat ons dit nie verwag nie. Sal ons hom herken? Sal ons hom herken as hy vandag vir ons kos vra, of water, of klere, of bloot net om by my te kom sit? Een van die vrouens wat 'n ou kerkdame was, het gesê, haar naam was Teresa van Avila. Al is Jesus nie meer in sy liggaam by ons nie, het ons die mense om ons aan wie ons liefde kan gee en wat ons kan dien. En wanneer ons dit aan hulle doen, is dit net so goed. Ons doen dit vir Jesus self. As ons dit aan hulle doen, is dit so goed, ons doen dit vir Jesus self. Ek wil jou uitnooi om daar saam met jou gesin vandag 'n bietjie te gesels. Hoe kan ons mense help? Of waar het ek mense hierdie week op my pad gekry, waar ek kon gehelp het? Dalk is dit 'n maatjie by die skool, dalk is dit iemand wat alleenig was, dalk is dit iemand wat vir water gevra het. Hoe kan ons mense help? Kom ons praat met mekaar daaroor. Ek wil kom stil word aan die voete. Ek wil kom hoor wat u vir my wil sê. Daar's soveel oorvloed, selfsug en rykdom, terwyl ander ly in hongersnood. Ek wil kom vra, Heer, wat van die kinders wat nood en lyding glad nie verstaan? Wat van die mens wat stikkend en seer is? Wat van die een wat eensaam vergaan? As ek dan vra, Heer, waar is die liefde? Moet ek erken, dit lê nog by my. Hier in my selfsug stap ek gevoelloos by nood en seer van mens verby. Hier staan ek voor u, net soos Jesaja. Raak my nou aan met die heilige vuur, sodat ek oral u liefde kan uitdra. Hier is ek, Heer, u kan my stuur. Hier is ek, Heer, u kan my stuur. Amen. Baie dankie dat u ingeskakel het by ons diens. Die katekese les volg net hierna en ons hoop dat u 'n pragtige Sondag sal hê. Dankie.